Hi, goedemiddag en welkom bij nog een episode van Na de Wedstrijd. Is ingeschakeld met mij Etienne van Rooyen, samen met mijn pistel. En ik mijn mede-aanbieder, Jason Ravi. Maat, welkom. Zeg goedemiddag Etienne. Ja, nee, het is weer goed om weer nog een episode bij te wezen. So, ja, zien uit naar het programma. Ja, zit vandaag bij een stikprogramma. Zo. Maar laten we eerst bij die begin. Ik ga het gewoon een klein woordje geven voor die week. Dat komt uit die keierheid. Voor die wat naar TV Simulaan gekeken was het die anti-racisme aan mij, maar rechte namens we niet. Zoals zij zei zo, onthou om altijd nederig te blijven. Op pad op, van die dag waar je op pad af is, zal mensen onthouden. Ja, hij is diep. Hij is diep in die keer. Ik denk, hij past zo mooi bij die sport, bij die rugby. Zo ja, in plaats van vijanden maken, kom eens maken vrienden. Ja. En dan man weet je hoe man zijn pad loopt voeren toen. Ja, en dat laat dan weer zo aan wanneer jij als een jong speler begint rugby spelen en dan begin je maar stelselmatig veel opwerken. Yes. En dan krijg je bij keer je ouders wat een beetje zijn kop een beetje zwellen. Je krijgt gewoon yes. Nou, je vergeet van hoe je hem opgewerkt hebt. Nou, dat is wat alleen ik zeg, je pad af. We staan niet zo je nederig blijven met die succes wat je bereikt. Yes. Van als je begint down gaan mensen, jij niet meer die type speler is wat je is. Als je mensen, dat kan niks van je zeggen van jij was hier nederig om Jason. Net zo Etienne. Ja. Zo, als je die naweek weer tamelijk rugby gaat, was 6 naties, was 4 naties. Dan was er ook een vriendschappelijke wedstrijd in Woersley, Marikkel, wat we Ierlands Kloof gehoord. Maar kom, laat ik beginnen daar bij die top-owens, of zal ik zeggen, waarmee ons nou al die afgelopen rug bezig is. De 6 naties. Ja. Ja, maar ja, het begint bij die 4 naties. Jason, ik heb nou zelf gisteren bij die 4 naties gekeken daar op Lesov. Yes. Ik moet zeggen, dat was nogal baie excited times daar geweest. Ja, baie keer is een scenario voor een skip hoe je dingen gaat wezen. Maar en dan is dingen completely aan de kant om Jason. Ja, als eerste wedstrijd daar was Young Wesleyans tegen Pumas. We zitten het laatst week ook gekabben. Ja, telling 22-14 in die guns van Wesleyans, wat ook nou die logleaders nou op die ogenblik is. Maar wat ik ook kan zeggen, Jason, die wedstrijd, ja, die mannen waren daar geweest, het kan veel zeggen. Die verwachting is omdat de 2 spanners wat al jarenlang elkaar krachtig gemeten in die streek dag. Het is een type van grote verwachting gaat die mannen gaan lekker hard komen voor elkaar. Dat gaan baie fysisch en soebies bestaan. Maar ik kan wel eerlijk zeggen, dat was een game wat die wil niet reden dat die game moet klaarkomen. Zo, die game was maar eigenlijk een flow game. Als je het zo kan stellen. Ja, jammer voor die spelers wat daar gespeeld, maar als je ouders wat nog uitgezien heeft voor die rugby en ze heeft gisteren die type wedstrijd gekeken, wil je voor jezelf zeggen, ik heb me geld gemorzen. Ja, kijk, ik denk vooral de eerste game van de dag. Ik denk die ouders is gewoon 4 gespeeld, zo van de ouders, zo misschien is het nog die tijd wat nou zon is warm. Die wil net aan de gang komen. Zo misschien kan het daartoe ook misschien leiden dat die game nou niet die high expectations opgedeliverd wat die mensen nou voor gewaar is, maar nog steeds verwachten man niet dat Pumas in de Wesleyans games game op een stadige wijze zal beginnen of aan die gang zal gaan, niet verstaan. Ik meen, hij is een game wat de man moest actie van die begin af tot het einde van verwacht, verstaan. Ja. Ik wil niet die bij die ene keer recht dat game het 4 uur begin. Oké. Je kan niet dat. Hij slaat niet verschoning. Was het echt een paar minuten na 4 begin. En ik zei moest altijd, je kreeg aan die liga noemen die gratietijd. Yes. Die man heeft gisteren gratietijd daar begin. Even daar was een waterbreek en zo ook zo. Ik zou maar net zeggen, die wedstrijd die leven, ons moet eerlijk wees met onszelf. Ja, hij was hier en daar was hij, ons wat nou. Dat het gelijk, ik kan ook praten van een center daarbij bij
by Pumas, jong, hy het een deurbraak aangemaak wat die crowd op hulle voete geet, verstaan? Yes. So, maar so ek sê, en my, dis maar, laat ons dit ook maar regstel, dis maar my opinie van hoe die wedstryd gewees het. Dit was nie vir my 'n wedstryd wat ek nogal baie geniet het. So ek wil sommer aanraak op die spelers aan daai spesifieke wedstryd wie vir my uitgestaan het, ja. Aan die kant van Wesleyan's is dit die ervare Wenzel Tivas, ek dink ons almal noem hom as Tivas. Hy het 'n bietjie gedikteer daar so, baie lekker aan die balle opgevat en so, maar nou die gehad, ja, het ook sy ding gedoen, Donovan Williams en Denwel Versage, ja, Denwel Versage, wat ek eintlik sê, in die Wesleyan se kant is, en hy die meerderheid, sal ek sê, die goeie werk gedoen. As ek nou nie verkeerd, miskien, van een Donovan miskien verkeerd kry nie verstaan. Ek ken nie die ouens persoonlik, so ek het nie name, maar kan nie veel sê wie is wie nie verstaan. Kijk Etienne, ek wil gewoon net stilstaan, HBO, maar nou die gaat, as ek het nie mis het, was hy weg van Wesleyan af. Laas jaar het die ou mos 'n bietjie daar by Bella gespeel. Maar het is goed om te zien dat die ouwe weer terug is. Ik denk, hij was een voormalige kapitein van Wesleyan. Ja. So, het is goed om te zien dat die ouwe weer sy terugkeer maakt naar Wesleyan. Hopelijk, als nou nog voor die ligas. So, hopelijk stukje ouwe is ook een leierfiguur geweest daar bij Wesleyan in vorige jaren. Het is goed om te zien, die ouwe komt weer terug streek toe. Ja, en in die kant van Pumas was het Kobus Justo, Realdo Paulsen en die kaptein, wat gister kaptein, nie gister nie, ja, gister kaptein gewees het, Realdo Simpson, en as het JC Sass, dat is die speler ook daar, so JC Sass, as hy wat so mooi lijnbreek daar gemaakt het. Nou, Realdo Simpson, ek moet vir sê, ja, as vriendelijk die ouwens het toetsen bykie combinaties en goedjes, maar jy kan sien as hy nie op een losskakel of op een skrimskakel, as jy die ouwens, hulle dicteert die man, verstaan? En sy is so oud soos Realdo nodig wat, ek bedoel, hy is ervaren skrimskakel, hy kan so op die losskakel gaan, verstaan? Maar ek wil amper sê, jou 9 en jou 10, as die bal gesmoer raak daar, Jason, kan ek weer sê, sy gaat onplezierige rugby het. Ja, definitief, weet jy, man, dit is ons maar die manne wat, soos een man sal sê, hoe kan ek sê, die manne is met die brains, wat nou bepaal waar die spel gaan, as jou 9 en jou 10, so, as die mannen nie op die dag anders beteken het, jou voorspelers gaan nie recht uitgezet word, jou loskakel gaan nie vir jou in die rechte gebiede laat rugby speel en dan gaan jy sukkel. Ja, so dat is hy by die wedstryd wel dan aan Wesleyan wat hom toe deurgehaak het met die telling 22-14 en dan gaat ek sommer aan by ons volgende wedstryd, Jason, ek kan vir jou sê, by die wedstryd, die hoofgame, hy het expectations dat het gedeliverd, dat het die crowd op hulle voete gaat, wat hy spanne veld vat, toe kan jy sommer voel die atmosfeer verander. Dat is ook omdat ek het laatst week vir jou gesê dat na rechters, Wesleyans en Arrows, die derby. Yes. Die derby, jy kan nie voorbij, hy gaan nie, dat is die rechte derby, maar die liga en die vriendis wat Arrows en Young Eagles, die is daar, of nie die afgelopen 2 seasons, ek wil sê dat hulle perform, die ouwens, die toeskouwers, hulle daag op vir die type game nou. Hoe sê, dat raak net die groter game in die Warmbokkenveld. Arrows, ek kan vir sê, Arrows en Eagles, is nou die groter game in die Warmbokkenveld. Nee, maar dat is goed om te hoor. Ek meen, die ouwens, ek denk, hulle speel nou al vir die afgelopen 2-3 jaar samen in die liga. Die derbies, liga derby geweest, sal ek sê, behoort hy een grote te wees. Het is goed om te horen dat die game het opgedeliverd zoals wat verwacht was van de Arrows en de Eagles game. En ja, dat is mensen toeschouwers wat passievol is, wat bang vaststaan achter hulle spanne. En dat is mensen wat elkaar goed kennen, Etienne. En ik denk dat is wat ook opleidt naar die spanning voor zo'n groot game. Ja, kom ik verder over naar die game. Arrows uit die blok uit. Jy kan gesien dat die mensen wel Eagles supporters stil speel. Hulle wil hê die mense in die vorige wedstrijd, die wedstrijd voor die nou, tussen Young Wesleyans en Pumas. Toe soek
Eagles se mense al, hulle mense al op die veld. Dis soek hulle Eagles is 'n mense al op die veld. Amper so, die game net klaar kom, ons wil regter rugby Ons wil kyk. regter rugby Dis is- Maar ja, ek moet sê, Arrows uit die blok uit full force gekom. Defense solid. Eerste 30 minute, wil ek sê, Arrows was all over Eagles. Yes. Die laaste 10 minute in die game, dit is van die eerste helfte, dit is waar Eagles so terugkom. Rustuittelling was ek kan verkeerd wees, ek praat onder korreksie, 12-14. 12-14 gewees, rustuittelling, maar Eagles het nie Eagles, Young Black Arrows, het op 'n tyd 14-0 voorgeloop in die eerste 30 minute. Dat was all over Young Black Arrows. 10 minute in die laaste helfte van die eerste helfte het dinge so dat teruggekom in die game. Eagles. En dat het wel excellent momentum gegee in hy tweede helfte. Ja, sê het maar dan wil ons vir my sê dat span soos Arrows hy meen besigheid die hy meen besigheid. Sê jou Jason. So man maar verstaan is daar baie veranderingkies, coaching staffs en so aan te hy wil vir my sê die manne se mindsets is reg vir die jaar want ek meen 'n span wat tweede geëindig het laas jaar in die liga Eagles om so te perform teen Eagles tuis. Ja. Wel vir my sê die manne se mindset is reg. Die manne bou eintlik na die ligas toe en so 'n man kan eintlik groter dinge verwag van die Arrows in die liga. In die liga definitief. Maar wat net 'n bietjie wil amper sê 'n slegte smaak toe op die dag hier gedurende rustyd en bestuur ouens is daar oor mekaar oor wie mag jy soveel substitutes of rolling subs en net sê jou Jason dat het sommer net so ongespoel vinnig na die wedstryd toe. Onthou, daar was 'n lang periode gewees waar hulle eers stil gestaan het van hulle bring nou iets dit uitsoort en ek dink dis 'n ding wat die reëlingskomitee, hulle sal dit moet definitief so gou as moontlik laat uitsoort, dat daai nie onthou as toeskouers nou staan en wag wanneer begin die man. Onthou jou eerste helfte was daar nog gewees. Nou staan 'n redeneer spanne op die veld oor wie nie allerlei goedjies verstaan nie dat voel sommer jy wil huis toe gaan as jy verstaan. Ja, ek dink kyk definitief man veral toernooie soos die Vier Nasies. Vriendskaplike toernooie soos die Vier Nasies. Maar enige toernooi op 'n dag moet reëls het al in die begin van die toernooi. Of het nou vriendskaplike toernooi is of wat ook al. En dan moet daar moet gesorg word dat die reëls nagekom word. En ek dink dis waar die klubs se voorsitters of die mense wat betrokke is, die reëlingskomitee, daai ouens moet dan sorg dat daar by die reëls gehou word. En ek meen sou dat dan nie by die reëls gehou word nie, moet man dan kyk na penalties wat moet uitgedeel word, sodat daar gesorg word laat die toernooi kan glad verloop. Want onthou, huisreëls is mos maar belangrik man. Verstaan, en dit gaan sorg dat daar orde is en dit gaan ook sorg dat mense gaan uitsien. Want man wil mos maar nou nie dat reëls of dinge wat gedoen word by 'n toernooi 'n wrangsmaak los in toeskouers se mond en dan volgende week daag die mense nie op nie. Ja, of ek onttrek sommer net. Ja, of ek bly sommer weg, verstaan. So ek hoop die Vier Nasies reëlingskomitee, die manne daar in beheer so daai enetjie uit sodat daar 'n goeie skoon rugby, almal kom die reëlings na en dat rugby kan seëvier man. Ja, spelers daar wat vir my uitgestaan het daar by Young Black Arrows was Sowil Volmo, flank agterman en Elmo Mankopan. Toe hy ook opkom, hy het van die bank af gekom. Ek wil amper sê die game kon verander in hy tweede helfte met die tipe spoed wat hy bring in die game toe, verstaan. Toe kan jy sien die spel gaan toe. Onthou so ek sê eerste helfte was hulle full force en toe gaan rus amper sê gaan al die voet van die pedal af. En toe wat hy opkom toe kom dit weer hy momentum kom so stelselmatig terug en Wayland Malan. Hy man wat daar so in die middelveld. Ek sê jou, dit was deadly. Ek dink later gebal die man nie meer bal opvat in sy kanaal van dit as deadly daar. As hy aangekom het, hulle Eagles het so center daar wat ek dink van Worcester Villages afkom. Hy nou nommer 4 opgaat, maar hy was in die backline. Ek sê ek het nog gedink hier gaan vandag niemand sy met sien. Ja. Nee meneer,
Hij moet dat eerste bal vat van hem. Toen zij op de grond, toen het Wayland hem was. Toen zei ik mezelf, die man is maar een gevaar man, die man. Ja, kijk, Wayland, ja, oké, zijn Easterij, ook een vriendelijke breekhoor, man. Het is goed om te horen dat die mannen die loven, verstaan. Ik meen zoals je nou zei, hij heeft nou een grotere, niet grotere, maar opponent gehad, wat uit een grotere liga of van een grotere club afkomt. Wat de man zou misschien gedenken dat mijn land al terugstaan. Ja. Maar het is goed om te zien, die mannen toetsen het in grotere competitie. En ik denk, Wayland, voor de afgelopen paar jaren spelen goede rugby bij Arrows. En hij is ook, zal ik zeggen, hij is ook een gom daar bij Arrows. Ja. Wat een goede, hoe kan ik zeggen, hij is ook deel van die core players. Wat al voor jaren uitstaan. En ik hoop Wayland bouwt voort op zijn goede spel wat te leveren. Want ik kan onthouden, toen ik bij Noord-Gedag gespeeld heb, in die liga wat Austin Arrows gespeeld heb, en hij mij al raak gelopen. En ja, ik heb hem in maandag gevoeld. Zo ja, nee, het is goed om te horen dat Wayland nog aan de gang is daar bij Arrows. Ja, maar ongelukkig heeft hij concussie na die wedstrijd opgedoen. So. Ik denk hij gaat nog weer, ik bedoel naar rechter medisch. Ja. Kan hij niet nou weer veld vatten bestaan. Yes. Hij moet nou iedereen medische clearance krijgen. Rug gaan in die rustperiode in. So, dat wat op je veld het gedeliverd verstaan. En dan is daar zo een belomende loskakel. Ik weet niet of jij helemaal ook raken lopen, maar Keenan Jansen, ja, alles noemen maar Scoosie. Ik zei veel, hij was dus een Sassa. Hij was dus een Sassa in Eagles geweest. Hij heeft het spel gedicteerd. Hij heeft aangevallen, hij heeft zijn tackles gemaakt. En als hij aanvalt, die bal, dat doet hij daar niet. Nee, maar ik ken hem niet voor Keenan. Zie ik ook maar een van Okkie zijn nieuwe aanwinsten. Okkie zijn was mij niet geheim. Welkom Kosi. Kosi, ik zie die mannen noemen hem Kosi. Het is goed om te zien dat er zulke jong talent hier komt in onze gemeenschapskult en dat die mannen, ik wil die mannen moet stik man, want die ouwens spelen nou goede rugby voor seizoen. Coaches bouwen rondom die mannen. En dan raken die mannen weg, gaan naar een andere club toe. Zo die spelers wat thans bij die 4 naties, bij die spannen spelen. Mannen beroep aan mij af, stik bij die spannen en draai die span iedere jaar. Want een man weet nooit waar je die span kan laten vatten en voor wie je inspireren. Yes. En dan aan de kant van Eagles, wat voor mij op zo'n gezegd wat tweede jaar voor mij. Alles was voor mij tweede jaar all over Arrows. All over Arrows, Eagles tweede jaar met die ouwens dus Ethan in Ethan Visagi in Malcolm. Plaatjes, die kapitein daar bij Young Eagles en Roman Fransen. Interessant, daar gebeurt zo een lijnbreek daar zo. En Roman komt vat hij ook, ik denk dat is wel voor Wayland wat hij heeft, zo van achteraf. En je kan zien, hij bedoelt, die man gaat niet hier opstaan. Maar hij heeft gelukkig daar opgestaan, maar hij was een solid, hij was excellent try-saving tackle wat hij ook kon maken. Zowel dan op die Roman. En de uister wat weer terug is, Johannes Skippers, zoals ik hem maar zei, op Steffi. Hij heeft weer een paar minuten gespeeld, niet een paar minuten, hij heeft heel wat tijd gespeeld nadat hij ernstige blessering later opgedoen had tegen Doerenkroon. De oude is weer terug, hij heeft gezegd gezegd na die game, hij is terug en hij bedoelt bezigheid. Nee, het is goed om te horen, Skappie is weer terug. Blessering, beenbrekers. Ja, dat is een goede blessering, maar ik is blij om te zien die oudes weer aan de gang. Ik hoop die oude maakt weer sociale media niet, want die was zo'n videootje ook uit tegen Young Blues. Skappie, welkom terug en blij met die media uit. Ik geniet die rugby, maar het is goed om te zien dat ouwens recover van hun blessering. En wat een betere manier om weer terugkeer te maken voor je thuiskaren, voor je eigen mensen. En ja, als ook de oude nog niet die results gekregen, maar ja, ouwens weer aan de gang zo. Dat is goed dat Steffi weer terug is. Ja, Steffi is terug met de bang. Zoals ik zei, Eagles heeft van mij tweede helft, heeft van mij heel wat beïndrukt met de ouwens wat ze opgebracht heeft en die sap wat gemaakt is en alles die. Zij zijn dezelfde game geklaagd gemaakt. Hoop je dat was een strafschopje? Nee, dat is als 22. Ik denk op bij stadium 22, 21 en Eagles zijn guns in.
The game like is Is gebeuren. hij is klaar, hij zie, dat is hij. En Eros, alle beginnen toe, lijkt me helemaal toe trolley van Eagles maken. En ik zie toe alle het momentum daar nu. En ik krijg toe die scrum daar zo en alle passen toe. Die ook wat ik nou, of die hoofdman, Keenan wat ik, skipskop Jason Rabi. Kan niet wezen. Skipskop, wij zijn die mensen die moeten skipskop. Ik denk iemand zet die middelman ook daar gezegd, die als tijd al aan moet hij scrum lijn staan, ik praat over correctie. Maar hij klom zo, net zo Bunny toen nog een skipskop daar voor Eros. En dat is een game, Jason. Ik bedoel, zij voelen, voor Young Eagles, zij voelen aan, ik heb die game niet aan mij aangegeven, man. Om hem zo te verloren. Maar gelukkig is nog een vriendschappelijke wedstrijd, Jason Rabi. Ja, nee, ik hoor nou, je praat van het trolleykie wat Eros gaan maken, daar met Eagles, maar dat is eigenlijk hoe man het verwacht van Eagles. Want, als ik nou kijk naar de record in de laatste liga, heeft hij een stevige 8-tal gehad en Eros oor jaren, Eros is heel goed spelers. Alle was maar alle die mannen wat ze nou naar het trolleykie geweest, maar het is goed om te zien dat die mannen gewerkt aan die techniek, maar ja, om een game met een skipskop toch te verloren, dat maakt zeer. Maar wel dan op Keenan wat zijn staal geweest heeft. Dat wil voor mij wijzen dat Keenan als een beloonde speler en een speler met de kop op zijn schouders. En hopelijk kan hij voor Eros nog baie games zo winnen in die liga wat komt. Nee, wel dan op Bayern Keenan. Ja, dat zong voor me op met al die spelers wat ik hier genoemd heb. Mijn overall player voor die dag was Keenan. Hij heeft van mij gedaan wat de loskakel moet doen. Hij heeft zijn span op je voorvoet gezet. Hij heeft gedaan wat hij moet doen. En hij heeft van mij uitstaan spelen. Als hij die type momentum liga toe gaan vat, wil je amper zeggen, die spannen moeten een beetje alert wezen hoe die man is. Dus ik zei, dat wat ik gesteld. Hij heeft van mij beïndrukt. Nee, maar definitief. Kijk, als ik nou kijk naar die 6 naties wil ik net opbrengen, die gemeenschapsspannen wat daar is. En zoals jij nou praat van die 4 naties, die gemeenschapsspannen wat daar is. Definitief gaan het goede rugby in de gemeenschapskuld wees. En ja, gemeenschapsspannen, kijk uit voor Keenan. Hou hem dop. Hij is een van Eros geheime wapens, zal ik zeggen. Maar het lekkers dat we noemen, hij is altijd jong. Het schakelparabel is jong. Hij heeft ook een schrumschakel daar met die naam. Ik ken nog niet zijn rechte naam, hij noemt hem Booster. Hij en Keenan, link up. We bestaan elkaar. Maar lijkt me, hij is met ons wat ik maar van school daar samenkomen staan. Want ik kan zien die ons doen. Ik bedoel om mijn Spaanse Eagles aan te vatten zoals wat Keenan gisteren gedaan heeft. Wil zeggen, mensen, dat wil gedaan is. Ja, nee, definitief. En Eagles met ervaren mannen zoals Roman, wat al een beetje groter daar gespeeld. Hij was iets daar bij hem net geweest. Maar wat gevoel had, voor een lang tijd zo nog wat gevoel had, hij gaat terug om gemeenschapskuld Eagles spelen. Om die soort type speler goed te doen op die dag. Zij baie van jou en weet dat hij een goede toekomst voeren toe heeft. Zo Keenan, voet op de grond, blij humble en die kan ver komen. En ja, ons is Roman, wat ook terugploeg aan een gemeenschapskultspan. Wat die mannen lekker lei daar. Wel dan wij en ik ook, zo ja. Ja, wat ik ook nog net vergeten om te noemen is, ik denk, jij kent hem ook, Saldana, ze zullen hem zeggen. Saldana is terug, als hij is een Eagles kamp. Hij is terug in de hemel, maar hij is een Eagles. Hij is Eagles, zo Steffi daar, Johan Riskapper, zijn nu aanwinst, ik zie hij is bezig met... Maar dat zijn in stilte. So ja, dat is mijn story daar bij die 4 naties, Jason. Zo, ik ga gewoon zomaar, terwijl ik nog bij die 4 naties ga ik zomaar mijn lok ook daar hier op je huidige ogenblik als Young Wesleyan's on top of the lok. Onderkant om als Pumas, onderkant Pumas als Eros. En in die laatste positie als Young Eagles op 2 punten. Eros heeft 5 punten samen met Pumas. En dan is het Young Wesleyan's met 9 punten daar zo.
So Etienne, dat wil eintlik vir my sê, ou Boeta, druk jou stempel af. Hy druk nog steeds. So ja, die spanne moet maar vir ou Boeta respek. Maar as ek hy lok so kyk Etienne, die naweek kan er nog drama gebeur. Onthou ons is nou, dis nog die tweede wedstrijd wat nou naweek plaasgevind Ja, so daar kan nog baie veranderinge baie verandering kom. veranderingen kom so, ja. Maar op die oomblik wys ou Boeta, hy is ou Boeta en dat die jonger broertjies moet maar eers buig onder ou Boeta. So wie gaan dit wees wat ou Boeta Ja, daai kan allemaal stop? wag ek sal vir hy wie gaan vir ou Boeta wys, maar ou Boeta jy sal ook 'n bietjie moet relax. Ek wil ook nog 'n bietjie lê hierso. Maar net 'n vraag Etienne, aanwinste gewys by Wesleyans. Zijn hulle in die stilte of is dit maar die gewone ouens wat so jy nog ons sien dit. Ek meen jy ken ook mos 'n bietjie die manne. Is dit maar die gewone manne wat Ja, is die gewone manne. Is Ja. die gewone manne daar. Als man wat nou of als span wat actually nou bezig is met signings as die mannen van die hemel het, Van die hemel. en as het mos nou sê oké, hy is ook bezig Hy is ook in die stilte. ek weet nie, hy is die nie kantlyn, maar hy doen die signings, so ek weet nie of hy nou sy job omgeruil het, hy gaat nie meer vel vat, hy gaat liever die signings doen nie agter die skerms, so dat is maar so. Nee, maar miskien loop ook in die checkbook. Uitvriendelijk gestres daar so. Ja, Maar ja. ja, en dat bring ons by ons by die 6 nasie. Ek wil amper sê by die 6 nasie het die streekspanne, die skilspanne gewys. Ken julle plek. Ken jou plek. Ja, Jy wat monosiaal daar, so kan jy Ja. 'n stelling maak van ken jou plek. Etienne, definitief. Definitief, ja, ons is weer by die 6 nasies. Resultate. Nie wat 'n man verwag het nie, as 'n man nou kyk van die eerste games. Ja. Was baie tyd gewees. En die streekspanne wat gewys het, ons moet hoër geag word as 'n gemeenskapskilspanne. Yes. En hulle het behoorlik hulle stempel afgedruk. Die eerste game Paardekloof in Noordgedag. Paardekloof het 'n 32-6 aangeteken teenoor die punte van Noordgedag. En 'n game, ja, daai game, ek dink omdat ek nou in die game gespeel het, gaan ek dit noem Etienne. Ek dink wat die verskil gemaak het in daai game was die druk. Onthou in die 24ste minuut was die telling 6-0 in Paardekloof se guns. Ja. En Noordgedag, die span wat ek bespeel, ons was nog in die game gewees. Maar toe die plate bietjie warm raak en die druk meer raak en dis waar alles uit mekaar uitgeval het, verstaan? En dis waar die ervaring inkom van die spelers wat weet hoe om druk te hanteer, Yes. verstaan? En dis waar ook die verskil tussen die streek en die gemeenskapskuld is, hoe hanteer jy druk? En op die dag kon ons as Noordgedag, die span, nie die druk volhou nie, gaat het beginnen oopgaan, game het beginnen losraak, wat de man nou so gedink het, die gemeenskapskildspan sal capitalize op, maar PDK, goeie rugby gespeel, en hulle bere ons met 'n 32-6 op die dag. So, ja, baie dinge wat 'n man kan vat in die game uit. Maar ja, en speler wat vir my uitgestaan het by daai game, aan die kant van Noordgedag, ouens Franco Kok, kaptein wat gelead het, bol gedra, met 'n pak wat baie stil was. Overall, ou soos Franco Kok, en dan 'n ou soos Gilbert Lebata, wat uit posisie uit was. Daai man moes skuwe maak van slot af na stad toe. Maar hy het sy man gestaan, hy het 'n skrim gewen ook daar. En dan agterlangs ou soos Riewen, wat laas week ook goeie rugby gespeel het. Hy het weer opgestaan, ou soos Lewis Fortuin wat ook lekker kraglopies gehad het in die middelveld. En ja, aan die kant van Paardekloof, Franklin Daniels, maar elke game ook 'n goeie game gehad, weer 'n goeie game. Maar wat vir my uitgestaan is die pak voorspelers van Paardekloof. Lekker gewerk, ou soos Tafet, lekker gespeel, gelead, Etienne, Keenan veral wat ook kaptein gewees het op die dag.
Justin, wat lekker bal gedraad. So dis maar die manne wat uitgestaan het in daai game. Ja, voor je aangaan daar zo, je raakt me aan van die voerspelers of pakspelers van Paardenkloof. Kan ik ook die niet keer vragen, was daar misschien zo breed betrokken? Ja, definitief. En hulle daar enetjie of twee het hulle ons lekker geskrim. Ek dink ons het net een skrim gewen en hulle wat ons 'n strafskop gekry het, maar ons was nooit eens was so breed te rol. Behoorlik, maar ja, op die dag as jy nie opdaag het en dan vir al jou voorspelers, dan gaan het vir jou 'n lang dag raak, 'n lang en dag. nou hoop jy net op die bid net, die tyd moet net uitloop. Ek wil net klaarmaak, laat ek wegkom hier so. Ja, en nie net dat jy raak so 'n bietjie warm onder die kraag as die ouens 'n misvang ook verstaan, maar ja, die volgende game was gewees Kromfontein en Vastrap. Vastrap het die was lelijk, die was lelijk. Vir Kromfontein gewen 61-17. Etienne, ek weet nie wie die game gekyk het, maar dat het 3 gereen. dat het, ja, lyk vir my, Vastrap het teruggegaan, gaan werk aan hulle foute en die manne het opgedaag en die manne het rugby gespeel op die dag. Kromfontein, goed op papier, goed op aansien, groot span, groot pak voorspelers, maar ek dink wat by hy enetjie ontbreek het was, maar die fiksheid. Want wat soos ek sê wat die manne eintlik gedink het, maar Vastrap of die streekspanne hou nie van hardloop of los game nie. Vastrap het van die begin af gehardloop tot en met die laaste minuut en Kromfontein kon net nie staan nie. Ek weet nie of jy game gekyk het nie. Ek had dit toch definitief kyk van as ek hy tel hoor nou, klink het vir my, hij was tamelijk skyfdiere geweest. Etienne, daar was so nou en dan 'n ou wat die effort gemaak het vir die dijk, maar is mis. So ek weet nou nie of het 'n skyfdier is of het 'n ou wat maar net miskien vinnige voete het nie. Of die ouens laat dink ek wil het tackle uitvoer. Ja, definitief, maar hoe kan ek sê, definitief was het die defense geweest van Kromfontein. Die eerste helfte was Kromfontein nou weer geweest op die defense. Draaitijd, ruststelling, denk 42-0 geweest. Ja. Ek praat onder correctie, maar die 3 wat het gekom het, mannen wat die tackles maak, die plan van Kromfontein wat ook heel verkeerd was, want hulle speel vinnig en hulle voorspelers is onfiks. Die hitte, daar was hitte daar. Misschien hulle gedink, hy gaat weer so 'n koue wind by so Vastrap, maar die son was warm geweest. Ja. En dit het ook 'n groot uitwerking gehad en manne wat maar net die tackles kon maak en spelers wat uitgestaan het van my vir die dag van aan die kant van Kromfontein wat gewys het of die effort ingesit het, was net definitief hulle loskakel Julian wat telke male goeie breekslae gehad het, of lokies opgesoek het waar sy manne en dan was daar 'n sewe flank Pieter dink ek, sy ou se naam daar, ook al 'n ou wat lank kan kom by Kromfontein wat flank gespeel het, maar hy man se counter-attack abilities as die bal geskop word agter, dan is Pieter daar, goeie breekslae gehad, maar net nie sy maatjies wat hy samespel kon kry nie. Ouens wat ook lekker bal gedaan het, was Bremwol wat lekker bal opgevat het. 'n Ou wat nogal vir my 'n stil game gehad het, was Maxwell, veral in die eerste helfte het ek gedink om Maxie gaan 'n bietjie sy ervaring bietjie deurkom, maar ja, soms is dit net die man se dagie. Verstaan as 'n speler. So jy kan nie regtig sê okay, die naweek gaan jy goed doen, jy moet maar kyk hoe die dag vir jou uitloop en ek dink Maxwell kon 'n bietjie ongelukkig gewees oor sy gamepie, maar overall was hy even daar geweest van Kromfontein. Na die tweede helfte het hulle gewys. Hy het goeie 3 gedruk. Daar het 'n goeie 3 gekom, wat Jody gekom drukke daar, wat ek gedink het nee, Kromfontein, hulle wys goeie tekens.
maar ongelukkig was het niet genoeg voor een comebackie. Maar ja, aan de kant van Vastrap, daar was mannen wat hardloop. Daar was mannen wat, ik weet niet waar was die mannen laatst week geweest. Of die vetkoeken deeg het die gereisd laatst week, maar ik weet niet waar het mama vetkoek aan die deeg gegooid niet. Maar dat het gewerkt. Ik wil van mama vetkoek zeggen, gebruik die recept wat zij die week gebruikt om die vetkoeken te maken. Die man het gereisd. Na die occasion toen die mannen het gedeliverd. En sommige van die afskop af het hulle gewys ons is hier vir hardloop. 'n man wat zijn naam eerste moet genoemd worden is Aritilo, 14-3. Die man druk 3, die man, hier kom nog goed moeilijkheid. En die ligas hou voor Aritilo dop. Aritilo het voor mij die 3 van die toernooi zover, ik weet het is vroeg, maar die, ik weet niet, dat gaat moeilijk wees om hij in die te klop. Yes. Maar hij het gewys, hij is een speler om dop te houden. Yes. Die man zijn voetwerk, die man zijn counterattacks. En niet net dat, maar die man is goed onder hoge ballen. Die man zijn defense, man on man, hij vat voor jou, maak je zaken hoe goed die is. En hij kan voor jou een makey boxje aftrap. Ja. Hij 3 wat hij daar gedrukt heeft, een binnen buiten, weer buiten om. So, daar is een goede speler. Een speler om dop te houden. Hij zei amper, hij paakt op verkeerde plek. Die moet niet die kaart daar pakken. Hij gaat voor jou kloppen. Je kan niet met 2 linkervoeten naar Aritilo toe komen. Hij gaat voor jou laten stilstaan. En dan een andere speler, ook een jong speler, Loiso. Ja, ik zie die commentators noemen me Usain Bolt. Van die 6 nazi. Ik heb nog lang naar zulke spoed gezien. Man drukken 3 jaar, skoppie bol, hij jaagt zijn eigen bol, krijg je hem weer een spunte, die man wees spoed. Hij laat denk mij nogal aan een Loazi om Volvo daar van die Saaks. Van die Saaks, die man wees spoed. En je oude gedachte, hij viel van Linde zo zwaar. En dat is zo gelijk, waar man sukkel, dat is gewoon niet gelijk. Die man hardloop op een rubberbaan, die 100 meter. Hij spijks aan. Dus dat van mij wees op een later veld nog vinniger. Ja. Nog vinniger, maar... En dat is jong spelers, dat is mannen wat na een aftreden, dat is mannen wat nou begin met hulle rugbyloopbaan in de club rugby. En dat is mannen wat wys, hou ons dop, ons is hier. En hij en Aritilo 2 vleels, ik weet die coach moet zeker goed gewerkt het en hard gepraat het die week met die mannen. En hulle 2 het gedeliverd en hulle het gedoen wat vleels moet doen, want elke keer als hulle aan die bal geraak het, het die mannen die pad doelen toe gesoek. En dan ervaren ouwens wat uitgestaan het daar van Vastrap, Lolos, goed die balverspreiding was goed. Sy spelers weggezet, ook takjes skoppen gedoen. En dan wat ook uitgestaan het in die middelveld was Sandiso, jou goede loopjes zelfs, lijnbreker gehad. Ik denk hij is een beetje ongelukkig met paas wat hij niet kon werken of soms moet hij net de paas maken wat ook kon geleid tot 3, maar ja, een man weet maar niet wat hij die speler zijn kop gaan nemen, maar overal heeft hij ook een goede game gehad. En een speler wat nog als hem ook uitgestaan het was Kion geweest, die 9 wat 9 speelt. Kion is bekend, maar als een center geweest, bij Vastrap gekomen, geschuift naar die 9 toe en als die dag als Kion niet op een 9 is, kan de man zien Vastrap sukkel. En hij was op die 9 voorspelers lekker weggezet. Die man weet hoe om te spelen, weet wanneer om te gaan. So, hij heeft uitgestaan daar. Voorspeler wat van mij definitieve grondslag geleid heeft. Ook zoals Bernie, goed bal gedraaid. Ook zoals Wilfred wat niet zo agressieve game gehad heeft, maar wat opgestaan in die tijd wanneer hij moet bal gedraaid. En Janko, George, denk ik, slot van hulle. En dan is daar nog zo'n ander slot, sy slot Mikey. Ik ken die ook zo lekker niet. Hij heeft ook gewys, maar ook een jong speler. Had ook lekker bal gedraaid, maar overal het Vastrap. Forwards en backs samengespeeld. Niet zoals laatste week wat hulle een beetje gesukkel het. Om aan de gang te komen. Misschien de eerste game nervous geweest. Yes. Die week lekker samengespeeld. Als een span en dan het gewerkt voor die mannen.
Ja, ook wat ik ook meer bekend is daar zo, Ian van Wyk, ik zie het ook zelf Marvelous 3 gedrukt en hij heeft ook spoed geweest. Maar ik wil amper zeggen, niet die nadelen, omdat hij ook moest gaan studeren, verloor je nou actually een goede Speler, goede speler. Ook wat nogal lichatijd veel iets anders naar die tafel toe kan gebracht. Maar op een van die dag kom je studies en eigenlijk, maar je persoonlijke leven komt maar eerst. Ja, definitief. Etienne. Ian heeft een goede 3 gedrukt, ook spoed geweest. Zo. Ik wil amper zeggen, lijkt voor mij vastrap als die span wat ernstige spoed heeft die jaar. Zo een kopkrapper voor die coach, maar hij bij ouwens wat in hij zekere posities. Maar wat ik optel is, de ouwens is veelzijdig. Want hij was een stadion wat Harry Thiele op heel achter toe geschreven dat in. Bijna gemakkelijk daar gelijk. En ja, Ozus Jerome wat nu op die 13 hardloop. Goede game gehad, hij heeft ook een 3 gedrukt, goede 3 gedrukt. Wat ook een vleel is. Maar dat wijst mij die versatility van die ouwens. Je kon enige positie spelen en dit is goed om te zien dat die diepte werkt voor die vetkoek op die dag. En dan ja, die volgende game was Lindershof. Die Wolf game. Die Wolf game. Lindershof, die Tanfontein. En is Hof in daar 33-12. Ja, een game die man zal zeggen, 33-12 klinkt naar een makkelijke game. Yes. Maar dat was laat niet een makkelijke game. Ouwens wat maar uitgestaan het daar, als maar die gewone ouwens zoals Regan Jansen wat voor Linders uitgestaan het daar, Baldra zoals Colin wat ook weer ingekomen het, JP wat een goede, nadat hij een geel kaart denk ik gekregen, wat hij ook goed terugkomt en lekker bal gedragen. Maar overal in het hof voerspelers, goede baldragers, achterlangs de kapitein Hilario Reuters, wat ook een goede game gehad heeft. Maar ja, Lindershof, hulle wordt beschouwd als die favorites. Hulle het goed samengespeeld. Tanfontein, ook maar Lindsay wat een goede game daar gehad heeft. Baie jong spelers. Hulle center wat ook een jong oog geweest daar. Goed gespeeld, verstaan. En Tanfontein het een baie jong span. Als een man op ouderdom geweest, hulle man nou sê. Alles aan die bouwproces. Ja, en niet net dat die. Dat wijst net dat die ouwens werk voeren toe, werktoekomst en zo. Dat is ouwens wat nog lang kan spelen. Yes. Maar van Lindershof se kant af, voor een span wat wordt gezien wordt als een favorite, heb ik een beetje meer verwacht. En die zijn meer dominant geweest, maar het stadig begin. Dan vond hij wat zo'n eerste 3 gedrukt had en gewijs het, maar onze nieuwe bezigheid. Maar weer eens zoals noodgedagse game, druk wat een beetje ingeskoppen daar en hulle kon nie volhou in die tweede helft nie. En Lindershof wat uithou vermoë gewees en vasgebyt het en op die regte tyd het hulle staatmakers vir hulle deurgekom. Regan Jansen wat ook 'n pragtige 3 gedruk het. Ek dink iets soos 4-5 man geklop het daar en gaan druk het. Wys net die diepte en die ervaring wat hy speler bring naar die tafel toe, maar overal een game wat ook enige kant toe kon gegaan het, zo Tanfontein net die druk een beetje beter hanteren. Yes. Maar Tanfontein goede tekens geweest en definitief een span om in de gemeenschapskuld ook dop te houden. Ja, ik hou me maar zo die week zo beetje social kies dop en zo. Ja. Nou, en als ik onder correctie praat, ik denk bij episode 2 of 1, dat kan daar gewoon wees wat we zo praten van die vriendschappelijke wedstrijd tussen Tanfontein en Lindershof van ieder seizoen. En ik denk amper Lindershof het nou met die wedstrijd daar zo in die 6 jaar zei hij nou gewijs. Hij was een vloek. Ja, hij was een vloekwind. Hij was een vloek. Hij was een vloekwind. Ja, definitief. En die manier hoe die mannen ingeklimd in elkaar en kan de man gezien het, maar die mannen, vooral die mannen van Linders, niet dat hulle veel gespeeld het of zo. En die mannen die tackles wat gemaakt het, die manier hoe die mannen die counterracks en die rakskoen gemaakt het, heeft het geweest dat Linders het een punt om te bewijzen. Hulle wil een punt bewijs
dat hy game was nie alle A-span spelers nie. Alle A-span spelers nie. En hulle het die game gewen, so ek dink nou kan hulle sê, maar okay, dit was nie ons A-span gewees nie. Maar ja, en dat bring my ook op die punt, Etienne, dat streek en gemeenskapskuld. 'n man kon gesien het overall. Die verskil. Daar is nog 'n groot gap. In die sin van jou manier van speel. Okay, die laasweek het dit nie gewys nie. Maar okay, dit is almal se eerste keer laasweek gewees. Ja. En die week het almal nou al 'n game onder die belt. En die gaping tussen die gemeenskapskuld en die streek as groot. En as jy nie die druk kan hanteer as 'n gemeenskapskuld nie, span nie, gaan jy 'n 60 kry op die dag. As jy nie hard gaan werk op die dag, gaan het vir jou lang daar raak vir die gemeenskapskuld span. Maar ek wil ook by sê dat ek is bly om te sien dat daar is groei. Ja. Dat is nie meer soos destyds gewees het dat die streekspanne wegrol oorwinnings het. En ek meen 'n Tanfontein game en 'n Noordgedag game om nog aan die 30ste minuut 6-0 voor agter te wees of 8-5 agter te wees. Die spasie raak al hoe nouer en iewers in die toekoms gaan hy gap toegemaak word. Yes, 100%. Gaps gaan definitief toegemaak raak. En wat ek ook wil byvoer daarso by die Lindershof en Tanfontein game. Baie keer kan 'n telling nogal baie misleidend wees. Van onthou dat sê dat wat ek nog gekyk het op harde koele daarso, as jy dat Lindershof heeltyd all over Tanfontein gewees het in die sin van die telling gewees het. Dat is, kom ek sê, die laaste 20 minute het hulle daai tellings begin laat groei, verstaan. Maar heelwat was Tanfontein heeltyd in die wedstryd gewees. Ja, definitief. En dit is wat 'n man wil hê van die gemeenskapskuld en streek rugby. Die ouens moenie bang is om die streek, die gemeenskapskuld ouens moenie bang wees om 'n game te vat in die streek. En dan is die streek ouens moet ook voel dat nee, ons kan nie in 'n gemeenskapskuld speel nie, verstaan? Want ons twee ligas het mekaar nodig om te groei, verstaan? So ja, en volgende naweek dat bring my na die fietsers toe. Van die 6 nasie. Voor je daarna toe gaan, kan je gewoon net voor ons voor die Lokova daar zo bij die 6 nasie huidig nou. Ja, huidiglik is het Paardenkloof wat in de eerste plek lê met 9 punten. En dan in de tweede plek is dat Lindershof ook daar met 9 punten. En dan is het in de derde plek is het Vastrap met 6 punten. En dan Tanfontein. In die vierde plek met 4 punten. Dan Noordgedag. In die vijfde plek met geen punten. Maar wat een grote puntenverschil heeft. Wat in die laatste plek heeft. Maar hierdie lok wat interessant is. Baie dingen. Ik denk die naweek wat nou kom. Komende naweek gaan dingen nog neek. Die fietsers wat daar uitgezet wordt. Die eerste game wat gaan wees teen Vastrap en Tanfontein. En die eerste game wat ook behoort vol actie te wees. Dan die tweede game wat ik beschouw, in mijn opinie, als een final. Lindershof en Paardenkloof. En die tweede game, een game wat eindelijk aan de ene kant, aan de zijde kan wees. Het de impact dat is een massive game. Wat bij mensen zou zeggen, moet eindelijk laatste geweest zijn, maar elke span krijgt maar nou een kans om te houden. Dan is het ongelukkig om niet zo'n game te krijgen. Maar ja, een game wat ik beschouw was in final, Paardenkloof en Lindershof. En dan in die laatste game, die house Tanfontein, die Noordgedag, wat ook een goede wedstrijd kan wees op die dag. So ja,
100% oor die jare, die twee spanne, wat ook mos maar in die gemeenskapskuld, dinge uitspook gewoonlik. Daai so actually, behalwe nou dat jy nou praat van Lindershof en Paardenkloof, wat vir jou so final is, en nou die twee spanne, dat is heidiglik die spanne wat laaste lê in die kompetisie nou, nooit gedag teen Komfontein. Ja, definitief, en ek dink die twee spanne gaan bewys, maar ons kan ons eerste wen kry, al twee spanne wat goeie rugby so ver gespeel het in die toernooi met die twee games. Okay, Komfontein het nou 'n groot verloor weg, maar die naweek wat nou kom met hulle kans om te wys dat daar is verbetering, veral as jy voor jou tuiskare is. En ja, in die sin van nooit gedag, twee goeie games gehad. En nooit gedag was ongelukkig, nie ongelukkig nie, maar hulle kompetisie was eerste game 'n streek, tweede game ook 'n streekspan. So hulle het 'n kompetisie gehad. En nou is dit tyd om te wys dat wat hulle geleer het uit daai twee games uit, dat hulle dit oefenvelde of het gewerk op dit, en sou hulle uit geleer het hulle fout uit, behoort hulle 'n goeie game te hê teen Komfontein. Ja, en dat bring my ook dan by die fixes van die vriendskaplike vier nasies. Ek moet aan mekaar hy friendlies, moet ek so in die agterkop laat ek nou op toene kan trap. Yes. Ja, die naweek se vriendskaplike vier nasie wedstryde gaan wees Pumas teen Young Black Arrows, Young Wesleyans teen Young Eagles, op Waterblommetjie Park, en jy weet dus dinge daar, klein veldjie, maar dinge nie ek daar, joh. Ja, ek het al baie veldjie gespeel en daar kan en hy klein veldjie kan dinge veel warm raak. Dinge kan warm raak en met die fietsers, wat ook so warm lyk op die dag, behoort mense goeie rugby te verwag daar. So ja, Pumas en Arrows, ek hoop baie die lubbe, soos wat Eagles en Arrows wat die lubbe. Ja, want ek weet hulle twee self in die liga, as mense vir hy twee Arrows en Pumas, niemand wil bragging rights weggooi nie. Ja, en as ek dit nie mis het nie, as Arrows nog 1 oor Pumas, Arrows het nog helaas nie keer gewen as ek dit nie mis het. In die liga nou, in die liga, ja, binne en buite. Ja, hy het actually so, dat was 'n geval van die Young Black Arrows het, was toe komplikasies met hulle veld, so met ander woorde, toe moes hulle 2 keer Rubberpark te gaan, en jy sal glo in al twee die wedstryde het hulle Pumas gewen. Met ander woorde, jy word 2 keer gewen op jou eie veld in 1 jaar. So Arrows het heidiglik die momentum oor Pumas, maar Pumas gaat wel, ek dink die wedstryd gebruik om te sê, maar die gaan nie weer gebeur nie. Ja, definitief, en ek dink Arrows moet hulle nie daarin verlekker dat hulle nou die twee gewen het, want nou, die is nou 'n goeie motivering vir Pumas om goed te doen, die naweek teen hulle, en ek dink 'n paar groot name wat ook dalk hulle buiging kan maak in die vier nasies, by die Pumas, ouens wat nou miskien nou uitgerus het vir hierdie game. 100%, ek kyk nou soos die tweeling Martin draai, Minel draai, Devenito draai, Damien Fortuin en Cyril. Nie een van die manne het gister gespeel daar so nie. So dat wil vir my sê die manne rus. Hulle rus vir die. Aan die ander plek wil ek dit ook nie noem. Miskien is die ouens 'n bietjie versigtig vir Wesleyans gewees. En die ouens is nou 'n bietjie wel weg lê, maar nie te min. Ja, maar kyk as die ouens of kom ek sê as daar provincial games is, maak jy ons maar 'n bietjie plek vir die provincial games, so die Stormers het ook mos daar teen die Saaks gespeel, so die manne gaan ook maar op 'n toertjie daar so, en by selfs van alles het jy net daai game gekyk, gehoop die Stormers wen, en my span wat die Saaks is, ons maak dinge die mekaar, meneer. Ja, nee, ek is 'n Stormer man, ek gaan nie so baie uitbrei nie, maar ja, het is moeilik as jy twee spanne support en al twee verloor op die dag.
my sal daar aan het nie goed gegaan nie. Maar ja. Ja, ek dink ek daai manne self sal daar net nie goed gegaan nie. Definitief. Want het is vandag gespeel en jy hoor die span het verloor. Nou kyk jy 'n ander wedstryd en ja, daai span verloor ook. So dan wil jy amper sê dan kan ek mos maar gaan speel. Yes, definitief. En die manne, die bandertjies, die manne los jou nie. Hulle los jou nie. Ja, daai rep ons op by die fixes, die loks en die resultate. Ons laaste punt is hierso die bente gedeelte. Wat sal jy sê, Jason Rabie, wat is die dinge wat jy geleer het die naweek? Of laat ek sommer eers begin. Wat ek geleer het die naweek is ons rugby in die Warmbokveld. Yes. Dit sluit mos nou die vriendskaplike vier nasie in. Dit is baie competitive wat ek gesien het in. So ek sê die crowd daar by Brakpan met daai vier spanne. Veral kom ek sê wat in my opinie wat die aandag getrek het was die hoofgame. Young Black Arrows teen Young Eagles. So ek sê die ouens kom vir mekaar liga tyd, hulle kom vir mekaar vriendskaplike wedstryde. So ek kan weer sê daai wedstryd gister in my opinie, hy ding net die live. Ek kan nie verby daai punt gaan. Dus om te sê die eerste wedstryd, hy was daar. Die tweede wedstryd het hom net kom optel. Daar was 'n ander atmosfeer daar sit wat die spanne en dit was heeltyd competitive tot die invloedjie blaas. Ja, kyk Eagles het so ek net ook genoem daar sou hulle tweede helfte die game kon oorvat. Hulle kan ek beloof jou, hulle kan vir hulle gebeure die tweede helfte, maar hulle hy gedeelte wat hy nie affinisie, dan gee sy ander spanne geleentheid om weer terug te kom in die game en daai ding kan vir jou kom byt op einde van die dag. Ja, nee, het is goed om te hoor, Etienne. Ja, en dan, my kant, ek wil begin met die stelling. Coaches coach, spelers speel. En dat was die geval by Vastrap. Social media het baie gepraat, die week wat verby is, rondom die coach van Vastrap, wat gespeel het. Wat die klomp strafskoppe kon afstaan. Yes, en daar was baie gepraat rondom dit. En die speler het gespeel Saterdag by Vastrap en Vastrap het die 61 aangeteken en die coach het gecoach. So dis een van die dinge wat ek geleer het, dat spelers speel en coaches coach. Maar die ander ding wat ek ook geleer het is dat as jy goed praat, moet jy kan jou woorde bek, verstaan? Yes. En gemeenskapsskuilspanne wat hulle stemme dik gemaak het, die eerste ronde van die 6 nasies en tweede ronde van die 6 nasies, week 2 het dinge hele ander rigting ingegaan. So ja, maar overal goeie rugby in die Bokveld gewees, in die 6 nasies en dit is wat ek wil hê en dit is wat ek wil sien. En dit is goed om te sien dat daar is 'n groei en skoon kompetisie. Yes. Ek het nie lelikheid gesien nie. Selfs die toeskouers het hulle goed gedra. Man het nie lelikheid gesien of mense wat hekke afry nie of bottels gooi of katte stukkens slaan nie. Dissipline wise was goed gewees. Sodat hulle vir my sê sover word die 6 nasie toernooi goed georganiseer. Man sien ook nie mense wat op die veld olie. Dit is ook dinge wat gebeur en wat 'n man nie wil hê moet gebeur nie. Maar ja, dissipline wise goed gewees op by die 6 nasies se kant. So ja, Etienne. Ja, jy praat nou so van jy wil hê mense moet op die veld hardloop. Daar was so oompie gewees daar by Young Eagles. Hy's altyd in die draad en as hy sommer binne die veld. Ek kyk toe waar is die mense wat hom sê oompie gaan jy se toeskouer bly daar by rampie. Maar ek dink is die man hoe die ou wat die wat noem ons die maintenance doen. Hoe jy die draad die hanteer so. Ja, maar dan is baie interessant by die vier nasies. So ek sê ek wil net hê die organisering daar moet 'n bietjie opknap man. Jy wil nie lelikheid sien soos gedurende rustyd wat die ouens aangaan oor substitutes, rolling subs en alles daai. Jy wil op einde van die dag wil uitkom, jy wil lekker rugby kyk en alles daai. So ek sê eerste game was daar nie daai Tierland tentjies van subs wat die reg gesê en
En in daai tipe van goed te verstaan, daar was net rugby gespeel in daai eerste wedstryd en dan die tweede wedstryd was dit mos maar met die ouens wat op die veld kom en gestreer en so sê dit skep 'n lelike beeld. So dat is die ding wat ek geleer het. Ouens organiseer reg in die eerste plek, kry die regte ouens in die posisies om te organiseer sodat jy weet dinge loop veel glad op die dag. Ja, en 'n man wil mos ook eens sien dat die toernooi net nou weer opstaan na 'n lang tyd en dan loop hy sommer weer dood. Ja. Verstaan, want daai toernooi is in die eerste plek goed vir die spelers, vir voorbereiding vir die ligas en dan ook om bande te bou tussen die spanne om goeie verstandhouding te hê, verstaan. Ja. So ja, dit is goed om te sien dat rugby goed is en aan die gang is. Ja. So kykers daar sou hulle naweke uitnooi as jy nie planne het vir naweke nie. Daar's taamlik rugby aan die Warmbokveld en die Kouebokkeveld soos die 6 nasies, die 4 vriendskaplike 4 nasies. Die naweek beweeg die 6 nasies Kromfontein toe en die 4 nasies beweeg Waterblommetjie Park toe. Dit is nou wat is die agtertuin dat beweeg daarna toe so dag op en braaf betrokke daarvan as ek net aan ligatyd nou kom Jason dan is jy jy weet die waant om te gaan nie wanneer dan is jy kom ek sê as jy nou loyale supporters dat travel jy mos maar net dan travel jy so maar dit maak dit eintlik moeilik met 'n man se finansies en daai tipe van goed te sê maar ek bedoel soos nou met die games wat na jou toe gebring raak is almal los op die dag so jy kan 4 spanne op die dag kyk 6 nasies is 6 spanne interessant. Nee definitief ja support die spanne kom uit en geniet die rugby. Veral soos Etienne gesê het, die rugby wat na jou toe gebring word. So ja, kom uit en geniet die rugby en ondersteun. Ja. Amper vergeet ek nou, Miracles het ook daar thuis gespeel en hulle het vasgeval, maar ze sê aan die friendlies Lees maar nie so baie en jy kyk wat kan ek reg kry en alles die omdat hulle ook mos nou maar streeko speel. Jason Rabie en dis ook ouens wat ook kan met jou te doen het daar in die streek uitdaag. So ja, Miracles, ek dink net Miracles hier, jy gaan nou van die week af gaan daar vriendskaplike wedstryde om op en nie net op dat dit nou net onorganiseer is. Onthou mense het reeds datums en goeders uitgesit vir wanneer ek die type wedstryde gaan speel. Ek weet Langrivier, ODB, Houbel, al die manne is besig daar om hulle goedjies reg te kry vir die vriendskaplike wedstryde. So mense by ons socials daar, ons het 'n Facebook bladsy na die wedstryd. As jy miskien 'n bietjie onseker is oor wat gebeur in die streek of in die skild, loer daar so 'n bietjie, dit is waar jy al die inligting sal kry, Jason Rabie. Ja, definitief Etienne. Ja, ek wil net so ietsie noem daar by die Miracles friendly. Ek dink die spanne moet nou al van Miracles meet. Om te sê ook hulle het nou 'n game verloor. Nee, hulle gaan 'n walkover wees of so nie. Ek dink as 'n uitgeslaapte coach by hulle, coach Terrens. Maar dit is goed om te sien dat die man aan die gang is. Friendlies moet man gaan nie so baie in kykie, maar Miracles wat 'n span gaan wees om dop te hou. Ek dink dit was hulle eerste game, so daar was maar baie kombinasies getoets en so. So moenie te veel, moenie die mistake maak om nou al van Miracles te meet in die sin van hulle te friendly verloor. Ja, en dan wil ek ook net noem as jou spanne friendlies het, plaas dit op ons Facebook page, goeie friendlies daar, dan kan 'n man mos aan die friendlies ook raak en aan die results ook deurgee. So ja, moenie skaam is om kontak te maak met ons. En dan kan ons ook mos aan 'n bietjie jou team expose gee. Ja, Jason Rabie, dan as daai 'n wrap-up vir ons episode wat vir my baie actually opgewonde maak gedurende week preparations is dat voel my amper nou soos ek is besig om wedstryde te blaas. Want ek moet ook 'n voorbereiding tref vir ons program of ons podcast soos wat ons dit noem. Dat is wat vir my actually excited maak om weekliks te beplan en dit is iets goed. Ja, nee. Definitief en vir my is dit nou baie meer werk want ek is 'n speler en dan het ek mos nou 'n aanbieder ook hier, maar dit is lekker man, omdat ek lief is vir dit en hou man op 'n man se toe, maar dit is ook vir my goed om te sien hoe goed ons rugby is in die gemeenskapskant en in die streek. Want
na die wedstrijd, die show, is begin om meer te praten over ons rugby en onze gemeenschappen, wat die gemeenschapskuld insluit en die streek daar. So het is goed om so te hê en het is goed ook om te zien dat mensen belangstelling toon en deelneem aan onze show. Ja, en dan sê ek ons gasaanbieder Trevor is nou nog bezig met 'n paar aanwinste daar. Yes, Ou yes. die papers, hy doen die signings. Yes. Ek weet nie vir wie het hy nou daar op sy lys op hy het seker 'n paar name daar so. Ja, Trevor sal terug is vir die wat miskien 'n bietjie wonder of bekommerd is oor waar is Trevor? Nee, hy is besig met die signings daar vir Paardenklub. Hy gaan 'n paar manne skep, soos wat Marikels nou op die oomblik skep. Hy skep, hulle sê skep hy die tyd van die jaar. Ja, Jason Rabbi, dan is ek klaar. Ja, nee, Etienne, dankie man. Dankie vir die show, dit was 'n lekker show geweest en ek hoop die mense geniet hierdie episode. Ja, baie dankie kykers. Baie dankie kykers.